Hallo en welkom bij Focus. Ek is Lynette Francis. Later in die program maak ons 'n draai in Oos-London, waar gebrekkige munisipale dienslewering inwoners se gemoedere laat opvlam. Ons praat met die Buffalo City munisipaliteit oor beweringe dat hy miljarde rande verkoos het waarmee die stad opgegradeer moes word. Maar eers, verskeie redes is al aangevoer vir die vlaagplaasaanvalle en moorde in Suid-Afrika, wat verlede jaar al die 1600 merk verbygesteek het. Organisasies soos AfriForum en die vakbond Solidariteit is al vir jare besig met pogings om die regering se aandag op die bloedvergieting te vestig. Hulle eis dat plaasmoorde as 'n prioriteit misdaad beskou word en dat die regering prakties en drasties moet optree. In die boek Treurgrond, wat verlede jaar deur AfriForum bekendgestel is, word die verhaal van meer as 2000 plaasaanvalle en 1363 moorde vertel. Die aanvalle is die afgelope 20 jaar gepleeg. By my in die ateljee om oor hul veldtog teen plaasaanvalle en moorde te praat, is Dirk Herman, adjunk uitvoerende hoof van Solidariteit. Maar voor ons met hom gesels, hier is 'n kort video oor die boek. Die natuur is mos stiller op 'n Sondag. So 'n gewyde stilte, amper asof die voëls, die diere en die wind weet Sondag is 'n rusdag. So was dit ook op sy begrafnis op die plaas. Toe die kus in die grond wegsak, sê iemand, die grond treur. Oral in Suid-Afrika vind ons treurgrond. Families wat treur, gemeenskappe wat treur, plaaswerkers wat treur en grond wat treur. Plaas jy in die skoene van 'n vrou wie se man op die wreedste wyse vermoor is. 'n Kind wie se pa doodgemartel is. 'n Man wie se vrou verkrag en met 'n strykyster gebrand en vermoor is. Indien al die trane opgevang sou word, sou dit 'n oseaan gevorm het. Daar is te min mense wat saam treur. Daar stalle wat koud staan teenoor die trane. As jy met slagoffers se families praat, wil jy net een ding sê. Hoe kan ek help? As jy na die ontwortelde plaaswerkers kyk, lig jy jou kop na die hemel en vra: Here, hoe het dit gebeur? Plaas jouself in die skoene van daardie mense wat dag na dag in vrees en angs moet leef. Daardie wie se enigste doel is om kos aan my en jou en ons land te voorsien. Die grond treur, maar jy sê die hele Suid-Afrika treur nog nie saam nie. Dis een van die boodskappe van daardie video. Maar jou familie en jou oom was deel van hierdie video en so julle ken daardie treur maar. Dis reg ja, in die video het mense nog gehoor van die begrafnis, van die kus wat in die grond gesak het en die persoon wat uitgeroep het, die grond treur. Dit was by my oom se begrafnis, oom Frik Herman. Wat my die meeste ontstel het van daardie spesifieke begrafnisgeleentheid, was daarna het ek die TLISA gevra wat 'n statistieklys hou, op watter statistieknommer is my oom. En hy was nommer 1448. En ek het gesê dat oom Frik kan nie net 'n nommer wees nie. Oom Frik het 'n gesig, oom Frik het emosie, oom Frik is iemand met herinnering. Want die feit is, die volgende week is daar nog 'n boer vermoor en skielik was oom Frik se nommer irrelevant. En daarom het ek gesê dat ons moet die wat dood is se name opskryf. Ons moet hulle stories vertel. Ons moet die wat aangeval word se stories vertel en dit is hoe die boek Treurgrond ontwikkel het om mense se stories te vertel en ook vir die families te sê ons dink aan julle. Ons dink aan waar deur julle gaan. Ons is met julle. Julle is nie alleen nie. Want die oomblik as jy net kyk na statistiek, dan raak dit 'n koue debat. Maar as jy begin dink, daar is 'n oom Frik daar agter en daar is 'n tannie daar agter en 'n oom, daar is plaaswerkers daar agter wat absoluut ontwrig is, dan verander die hele prentjie oor plaasmoorde want dit raak mense. Dit kry 'n gesig. Dit kry 'n gesig. En dit is ongelooflik belangrik. Ons is nou in 'n proses waar ons vir mense vra, hulle moet hulle stories vir ons vertel. Wat het met hulle gebeur? Net is absoluut aangrypend. Ek het gisteraand 'n storie gekry van 'n boervrou wat haar 10 jaar van alleen wees vertel het, waar haar man en sy swaar vermoor is op die plaas op dieselfde dag wat haar dogtertjie verjaar het. Hulle verjaarsdag partytjie
dogtertjie gehad, 'n 7de verjaarsdag van die dogtertjie. En hoe daardie verjaarsdag elke jaar herdenk word met 'n dink aan pappa. En dit is daardie soort van boodskappe en stories wat ons moet vertel, dan word jou hart sag oor plaasmoorde. Ek wil vir jou vra, was daar 'n vrymoedigheid van slagoffers om wel hulle harte en hulle stories te vertel, want vir baie lê hierdie wonde nog so rou. Ongelooflik rou. En die mense is versigtig. Hulle wil hulle self eintlik beskerm, hulle wil hulle emosies amper beskerm. Maar die interessante was, hoe meer mense begin vertel het en hoe meer hulle ander mense se stories gehoor het, hoe meer het dit terapeuties begin raak en hoe meer het hulle begin vertel. Ons het 'n spesiale webbladsy begin, www.treurgrond.co.za. Waar jy jou storie kan kom vertel, waar jy kan gaan kyk na ander mense se stories. Daar's al 2617 stories daarop. En dit wil ons alles nou saamvat en in 'n nuwe treurgrond uitbring. Ons wil vir Suid-Afrika sê, treur saam oor hierdie kwessie. Hoekom dink jy is ons nog nie op daai pad waar ons oor mekaar se lot, ongeag wat die misdaad is, kan treur nie? Dit maak 'n mens bekommerd dat ons so koud en amper apaties teenoor mekaar staan. Dit is amper asof ons sê dat ek gee net om vir myself, asof ons heeltemal geval het in individualisme, waar die gemeenskap nie meer saak maak nie, waar die omgee en die gemeenskap nie meer saak maak nie, en waar dit iemand anders se gemeenskap is, sê jy skielik, ag nee, wat dan maak dit nie meer saak nie. Maar ons moet oor mekaar se smart tree. Ons moet treur oor die moorde in townships, ons moet treur oor die moorde in stede, oor geweld in huise. Ons moet treur oor wat op plase gebeur. En dan is daar die absolute onkunde daaroor. Hulle dink dit is net een spesifieke groep, maar indien jy kyk na die plaaswerkers, swart boere, bruin boere, indeer boere, dan sien jy dat meer as byna 300 swart Suid-Afrikaners is die afgelope tyd vermoor op plase. Dit is iets wat ons almal raak en ons elkeen raak en waaroor ons moet uitreik. Julle wil graag hê dat die regering plaasaanvalle, plaasmoorde as 'n prioriteitsmisdaad moet bestempel. Waarom? Dit is baie eenvoudig. Indien jy kyk na die statistiek hiervan 2001 terug na 1991. Kry ons hierdie ongelooflike stukke statistiek. Daar is 6000 net oor die 6000 aanvalle wat daar aangemeld is in daardie spesifieke tydperk. En jy kan begin tendense bepaal, jy kan sien wat gebeur en dan kan jy 'n behoorlike landelike beveiligingsstrategie opstel. Maar skielik toes daar gesê dat plaasmoorde en spesifiek nie meer 'n prioriteitsmisdaad. In die oomblik toe dit gebeur, weg is statistiek, weg is data, weg is inligting en kan ons nie meer beplan nie. Die polisie stel nou weer 'n landelike beveiligingsstrategie bekend. Ja. Maar die probleem is, ons soek statistiek waarop daardie strategie dan spesifiek gebou kan word. Daarom, dis 'n prioriteitsmisdaad. Maar ook, dit is 'n prioriteit. Dit is 'n spesifieke soort misdaad wat spesifieke aandag geniet omdat hy 'n spesifieke aard het. En daarom het hy spesialis aandag nodig en daarom ook ons eis vir spesialis eenhede. As jy kyk, jy praat nou oor tendense. Wat sê die tendense wat julle wel, want julle het ook geboekstaaf as deel van AfriForum en Solidariteit. Wat is die tendense? Is daar sekere provinsies waar daar meer aanvalle is? Is daar sekere tye? Is daar 'n gebrek aan veiligheidsmaatreëls op sekere plase wat hulle meer weerbaar maak, kwesbaar maak? Is natuurlik verskriklik moeilik om tendense te bepaal omdat die statistiek so swak is. Goed. Die statistiek wat ons het, is jy statistiek wat so uit koerante uit bymekaar gemaak is. So dis nie volledig nie, ons kan ook nie volledige tendense bymekaar maak nie. Maar wat baie duidelik is dat die intensiteit is nog hoog en dan wat absoluut deurkom is hierdie verskriklike wreedheid waarmee dit te paard gaan en dit raak nie beter nie. In 'n provinsie soos Noordwes dink ek is ons top provinsie op hierdie stadium, maar omtrent in al die plattelandse gebiede is dit so dat dit nog steeds voortgaan. Maar ons is baie bekommerd oor hierdie absolute wreedheid. In Treurgrond sal mense die stories kan lees van mense wat doodgekap is, doodgemartel, hulle skele afgesny is. Dis hierdie absolute ekstreme geweld wat ons oor baie bekommerd is. Brikkers, ons terugkom met ons bietjie gesels oor wat julle voorstel aksieplanne behoort te wees. Net hierna sit ons hierdie gesprek voort, bly ingeskakel.
Welkom terug bij Focus. Ons het die gesprek voort oor plaasaanvallen in die land en pogings wat aangewend moet worden om die type misdaad te bekamp. Dirk, net voor die breek het jy gepraat wat kommerwekkend is, is die wreedheid van hierdie type aanvallen. Wat is die plannen wat boerengemeenskap in voor een dag meegekomen het om onszelf te beveilig, waarvan jullie kennis dra? Ek moet sê, ek het baie groot waardering vir die boerengemeenskap oor die manier waarop hulle self beveilig, en spesifiek die landbouunies. Die landbouunies het ongelooflik praktische programme van selfbeveiliging, waarvoor een mens baie groot waardering is. Hierdie probleem is echter groter as net die landbougemeenskap. Hierdie is eintlik so'n soort van 'n oorlog, waar een mens definitief die staat baie meer betrokken wil sien, en ook dan die politie, en selfs in sekere gevalle van al die grensgebiede, ook die Suid-Afrikaanse weermag. So daarom moet ons kyk om die beveiliging van die plaasgemeenskap self, wat natuurlijk kritisch is. Nommer 1, beveilig jy jou eie huis, daarna jou gemeenskap rondom jou, maar ons moet dit eskaleer, en daarom fokus hierdie veldtocht so baie sterk daarop om die regering dan te kry om hierdie spesifieke soort misdaad baie hoër op hulle prioriteitslys te kry. Ja. Ons is bekommerd dat hulle onverskillig staan daaroor en dat hulle te koud is wat hierdie spesifieke misdaad betref, en daarom het ons burgerlike aktivisme nodig om die regering te dwing om hierdie spesifieke misdaad dan te kry tot 'n prioriteits misdaad. Baie keer word daar gesê, maar daar is nie voldoende statistiek nie. Is dit maar net een skuivergat waar achter hulle skuil? Daar is een rede waarom daar nie voldoende statistiek is nie. En dit is omdat die politie nie die statistiek kent maak spesifiek oor hierdie nie. Dit word nie gesien as 'n prioriteit nie. Die oomblik as dit 'n prioriteitsmisdaad is, dan word hulle aparte statistiek bekendgestel, sodat daar spesifieke veldtogte en strategieë daar rondom ontwikkel kan word. Maar dit is vir my 'n skrikwekkende ekonomie, argument. Ja. Indien die regering sou argumenteer, maar as die statistiek nie, daarom tree ons nie op nie, beteken dit dus, mense kan maar doodgemaak word indien ons nie statistiek het nie. Dit is net nie aanvaarbaar nie, maar die statistiek probleem lê aan hulle kant. Jy het in die begin van daardie video, en ons sien so van tyd tot tyd ook nog uittreksels van daardie video treurgrond. Julle wil hê ons moet saam begin treur. Wat is julle voorstel vir 'n aksieplan om alle Suid-Afrikaners op daai punt te kry dat ons mekaar se lot deel? Ek dink in die eerste plek moet daar kennis wees. En daarom moet ons hieroor praat. Een program soos hierdie maak mense bewus van mekaar se lot. So dit wil sê, dit is in die eerste plek inligting. In die tweede plek moet daar deelname wees. En daarom sê ons vir mense om hulle stories te vertel. As hulle nog van mense hoor, vertel nog stories. Moedig mense aan om deel te neem. As jy familielid het wat bietjie versigtig is, sê luister, neem deel aan die proses, dit is regtig terapeuties. Gaan besoek www.treurgrond.co.za en kyk wat daar aangaan. Gaan vertel jou story. En dat ons regtig vir mekaar begin omgee en vir mekaar regtig die hand uitreik. Dink jy die een van die redes waarom mense apaties staan, is omdat hulle nie besef hoe afhankelijk ons allemaal is eintlik van mekaar en mekaar, soos byvoorbeeld die boere as producente in Suid-Afrika in die voedselsekerheid, nie die kringloop miskien so goed verstaan nie? Ek dink heeltemal so. Ek dink nie ons besef hoe geïntegreer ons gemeenskappe met mekaar is nie. En spesifiek die landbougemeenskap. Die interessante is dat kommersiële boere die afgelope tyd met die helfte afgeneem. En dit beteken dat ons op 'n punt kom waar Suid-Afrika landbou-invoerland begin raak. En dit raak 'n kritiese probleem. En ons besef nie dat elke stukkie kos wat jy eet is van daardie boer wat jy dan spesifiek nou mee kan help om sy veiligheid te verseker. So jy is direk afhankelijk ook van daardie spesifieke boer, en daarom sê ons vir mense, besef dit, besef dat daardie voedselsekerheid wat jy dan spesifiek wil hê, is ook afhankelijk van die boer. So jy is eintlik betrokke by elke boer in Suid-Afrika. Ek herinner my aan 'n verklaring wat in 2006 uitgereik is, destyds met die Vrystaatse landbou se intelligensiehoof Henie Gerber, wat gesê het dat die boeregemeenskap moet besef hulle eie nalatigheid, hulle onbetrokkenheid, swak menseverhouding dra by tot plaasaanvalle en moorde. Die hele tyd probeer ons 'n motief vind vir die wreedheid. Het julle nou al by 'n motief gekom? Dit is verskriklik moeilik, en niemand het nog regtig by die finale motief uitgekom nie. Ek weet daar is 'n sterk argument in sekere kringe dat dit is afvolg van verhoudinge tussen plaaswerker en boere gaan. Maar die interessante is dat professor Herman van Skalkwyk, wat ook verlede jaar die landbou, een van Suid-Afrikaanse top landbouekonome is en ook die landbouer van die jaar was, sê dit is omtrent 1,25% van die aanvalle is dit
werknemer, werkgever verband. So dit lyk asof dit eintlik 'n baie klein aspek hierdie hele ding van verhouding is. So die antwoord is nog net nie daar. Dirk, baie dankie vir jou tyd vanaand hier op Fokus. Ons waardeer dit. Net hierna, swak dienslewering in die kusstad Oos-London laat inwoners se bloed kook. Bly ingeskakel. Welkom terug. Inwoners van die Buffalo City munisipaliteit in Oos-London sien rooi oor beweerde gebrekkige dienslewering deur die raad. Belastingbetalersverenigings beweer die munisipaliteit het miljarde rande sonder 'n bestedingsplan onder die tafel laat verdwyn. Daar bestaan na bewering ook geen rekord van die uitgawes nie. Vuil strate en ongereelde vullis en rioolverwydering is van die klagtes. Die raad blameer geld en personeeltekorte vir die vrot dienslewering. Spesialist regisseur Keith Suster en kameraman Gerard Botha het die kusstand besoek en hier is hul verslag. Matrone Abigail Olifant van die DJ Sobe ouete huis in Buffalo Flats is saam met die ou mens in die huis ontsteld oor die munisipaliteit se gebrekkige dienslewering. Nou matrone, afgesien van die probleem met elektrisiteit, sukkel hulle ook met vullisverwydering. Hoe gereeld word die vullis verwyder deur die munisipaliteit? Hulle is veronderstel om eenmaal 'n week te kom, maar nou kom hulle baie maal oor 2 weke. Daar was 'n tyd wat hulle oor 3 weke gekom het. Maar voor hulle kom moet ons baie oproepe doen. Dan moet ons die persoon gaan en dan net die ander persoon gaan en dan uiteindelik dan kom hulle na 'n tentjie en dan is ons plek en dan is al die vullis opgehoop en dan verrotte daar agter en dit is 'n vreeslike onhygiëniese omstandighede as dit verrotte daar agter vir die ou mense. Judy Sennin van die Beacon Bay Belastingbetalersvereniging sê die feit dat die munisipaliteit miljarde rande sonder enige bewyse bestee het, steek hulle dwars in die krop en dit terwyl die noodsaaklike dienste op 'n slakkepas gelewer word. In our last financial year we had an adverse audit report because they can't account for 2 billion rand. We're talking billion here. So in the last few years something like 3.7 billion rand is unaccounted for, and it worries me and worries all the ratepayers from the point of view is that whenever we go and ask why aren't our roads being fixed, why aren't the sewerage pipes being fixed, why isn't upgrading and maintenance done, we're told there's no money. So what are they doing with our money? Do you come with solutions to the municipality? They are aware of the fact that we want to work with them, not against them. However, not one of our suggestions has been implemented to date, and we're talking quite a number of years of meetings. Raadslid Derek Green meen binnengevegte en onbevoegde amptenare is van die sonnebokke wat dienslewering kwaai vertraag. Wanneer aanvraag gedoen word vir 'n spesifieke diens om gelewer te word, vat dit seker maande om by die departement uit te kom wat die diens moet lewer. Die direkteure. Ek dink om dit af te filter tot op die level wat moet operate, dit vat te lank en ek glo dat die struktuur waarop daar te werke gegaan word is die invloed van dit. Kevin Milam is die hoofsweep van die DA in die Buffalo City munisipaliteit. Hy skryf die chaos in die raad toe aan verskeie probleme wat al vir jare kop uitsteek. What do you think is the root cause of this municipality's problems? I believe the single biggest issue that this municipality faces is a lack of leadership, a lack of political will to accomplish its goals. There's too much infighting, too much factionalism, too many people trying to pull in too many different directions, and there is a lack of common vision and leadership to get to that vision. Talk about the city's financial problems. Where do you think it stems from? Why is there financial problems? We've had acting chief financial officers, acting municipal managers for a number of years now. We still have an acting chief financial officer. And in many cases, those people are acting in positions for which they are not qualified. They're acting in positions for which they have no capacity. But it goes beyond that. From a financial perspective, as an example, we don't have a single qualified chartered accountant within this municipality. Now that's unheard of in an organization that has a multi-billion rand a year turnover.
Zukiswa Nita is een niet verkozen burgemeester en zij moet overal vieren doodslaan en verduidelikings links en rechts aan gemeenschappen gee. Maar zij is positief dat dingen binnen die municipaliteit kan veranderen. Madam Mayor, there is some of the community members here in the Buffalo City Municipality that says your municipality is not delivering an adequate service. Is that so? The perception, it is a perception. Mine is to give you facts as to what we are doing as Buffalo City Municipality. First, I want to say you know that we are the brand new metro, which means you have to start setting systems in place. Align them with the status that you have as a metro. So it's not an easy thing to do because it means to restructure the institution. And when you talk restructuring, it's not only about system, it's also about human beings. You start having a staff that is not happy or else staff that is threatened by the fact that there's restructuring. They don't know and if they are going to be employed or not. Yeah. So that's the first thing that you need to appreciate when you talk about service delivery. So which is something that we've done. As we speak now, we've managed to advertise the post and employ the head of the institution, which is the municipal manager. And now we're in a process of recruiting the CFO of the institution, which will deal with issues of finances within the institution. You mentioned that you now became a metro, which means more funds. Is there enough funds available for you to deliver adequate services at this stage? We're in a program of going to all the 50 wards. First, we go to account about the last financial year, how we spent our budget as Buffalo City. Secondly, we are going there to again check their priority needs if they are still the same. And then on the basis of that, we develop the new IDP. And interest, as I've said, the communities are different. Ratepayers, their needs will be more on ensuring that beaches are clean, which is an issue of priority for them. And secondly, potholes are filled. And as well, grass is cut and bush clearance. Those are the issues that will get in that to those communities. We are trying our level best, at least to balance. We deliver in a rural area, you as well deliver in our township, as well as the areas of urban setup, your Konobis and other areas. We make sure that we balance. I know I cannot run away from the fact that there's an outcry that we are not doing well in terms of cleanliness of the city. That is the focus area now, that we need to find a system that is going to ensure that there is change in Buffalo City in terms of cleanliness. Maar die Buffalo City Municipaliteit het nog 'n groot berg om te oorkom en volgens gemeenskappe het hulle in die stadium nog nie die toerusting, geld en mannekrag om 'n muurshoop te klim. Dit was dan vanaand se fokus. Kykers se kommentaar en voorstelle is altyd welkom. Skryf net die woord fokus, gevolg deur 'n kort boodskap en SMS dit na 34444. 'n SMS kos R2. En u kan gerus ook 'n lid word van ons fokusgroep op Facebook. En as jy wel 'n bydrae wil lewer tot daardie plaasmoorde, daardie verhale, besoek gerus www.treurgrond.co.za. Dis treurgrond.co.za. Van my, Lenet Francis in die fokus van tot sien tot volgende Sondag aand.